Goedenavond, broeders en zusters, van harte welkom ook in hierdie eredienst. Ons verwelkom ook dan die personen wat samen met ons via die internet ook die dienst mag meemaak. Ons besef dat het een machtig instrument in die hand van die Here is, wat ook werkelijk mensen op die manier bereik, en daarvoor is ons geweldig dankbaar. Ons gaan na die ontvangst van die Here se seën groet sing uit Psalm 104 vers 1 en dan ook 19 tot 21. Dit is die toosjes beruiming. Laat ons nou uit eerbied voor die Here voor hom gaan staan. En ons belei saam ons afhankelijkheid van die Here in hierdie woorde. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het. Gemeente, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getrouwe getuie, die eerste uit die opstanding van die dode en die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Laat ons nou ook saam ons harte verenig in gebed tot Heer die Here. Almachtige, getrouwe God, liefdevolle Vader, wat troon in die hemel, U die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, U is die een, wat ons gemaak het vir U self. En Here, omdat U ons vir U self in die eerste plek gemaakt het, daarom kan ons ook niet tot rust komen, tenzij dit bij U is. Dit is net bij U, waar ons in die eerste en in die laatste plek rust kan krijgen. En dank U, Here, dat U voor ons zulke geleenthede ook gee, soos in een eredienst, waar ons soveel ander dinge van onrustigheid, waar ons dit kan uitskakel, en waar ons mekaar kan helpen om ons gedagtes, ons woorde, alles terug op U, en ons te verlustig in U, om blij te wees oor U, en dat ons U mag ken.
Maar Heere, ons weet daar is selfs 'n groter wonder as dit, en dit is nie net dat ons U kan ken nie, maar U ken ons. En dit is veel belangriker nog. Want Heere, daar is tye wat ons eie gedagtes van U wegdwaal. Daar is tye wat ons nie aan U dink nie. Daar is tye wat ons slaap, daar is tye wat ons siek is, daar is tye wat ons net eenvoudig opgevang raak in ons daaglikse doen en late. Maar U is so anders. U laat ons nooit uit U gedagtes gaan nie. U waak oor ons elke liewe oomblik. En dit is hierdie grootheid van U, o Here, wat ons so pas wou besing het in ons lied. En daarom vra ons ook, Here, mag die oordenking van ons gedagtes, mag die verkondiging van U evangelie, U welgevallig wees, ook in hierdie aand. Mag dit wees, Here, dat U bly is oor U gemeente, en dat ons saam oor U kan verbly. Neem daar die gerigtheid van ons op ons eie, soms sulke kleinlike behoeftes. Neem dit van ons weg, Here, en laat ons gerig wees op die agenda van U koninkryk. En daarom kan ons bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, ook net so hier op die aarde. Gee ons elke dag ons daaglikse brood, wil U genadiglik ons sondes vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want ons mag weet, Here, aan U alleen behoort die koninkryk, die krag, die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Ons gaan nou verder lees uit die Nederlandse geloofsbelijdenis, en ek noem het maar terwille van die gaste, ek sien hier is enkele gaste, ons is bezig met 'n reeks preke uit die Nederlandse geloofsbelijdenis, bietjie as 'n afwisseling maar net van die katechismusprediking, en ons het nou gevorder vanavond tot by artikel 24. So ons gaan vanavond na artikel 24 kyk, en in samenhang daarmee lees ons ook Jesaja 28, vanaf vers 1, en ek wil toch net, ek het dit nie op die bord laat sit nie, maar ek wil net enkele verse ook uit Romeine 9 daarna ook lees. Kom ons lees eers uit die geloofsbelijdenis, dan sien ons heel duidelik wat is die tema wat aan die orde kom. Die vorige twee aande het ons na die vorige twee artikels gekyk wat gehandel het oor die regverdiging deur die geloof alleen. Die eerste artikel 22 het daar oor gegaan dat dit absoluut gaan daaroor dat ons net deur die geloof alleen voor God kan staan. En dan artikel 23 kom vra dan ook vir ons, maar wat gee vir ons dan nou die vrymoedigheid om voor God te gaan staan? En dan gaan artikel 24 nou oor na ons heiligmaking en ons goeie werke. Wat is nou eintlik die uitwerking en die vrug dus van hierdie regverdiging uit die genade alleen en die vrymoedigheid om voor God te verskyn? Wat is die uitwerking en die vrug daarvan in ons lewens? Wat maak hierdie geloof nou waardeur ons geregverdig is? Wat maak hierdie geloof met ons? Want die geloof doen iets met ons. Ons glo dat hierdie ware geloof in die mens voortgebring word deur die hoor van die woord van God en deur die werking van die Heilige Gees. En dat hierdie geloof, die gelowige dus, weer gebore laat word en tot 'n nuwe mens maak,
hom 'n nuwe lewe laat lei en hom van die verslawing van die sonde bevry. Daarom is daar geen sprake van dat hierdie regverdigende geloof die mens vir 'n vroom en 'n heilige lewe onverskillig maak nie. Die feit dat ons dit sê ons leef deur geloof alleen beteken nie dat ons daardeur sê wel ons is dus onverskillig oor 'n heilige 'n godvreesende lewe nie en dat jy kan sê dat jy glo sonder dat jy 'n godvreesende lewe het. Inteendeel hy sou daar sonder met ander woorde sonder 'n heilige lewe nooit iets uit liefde tot God doen nie, maar slegs uit liefde tot homself en uit vrees vir die verdoemenis. Dit is daarom ook onmoontlik dat hierdie heilige geloof niks in die mens tot stand sou bring nie. Ons praat mos nie van 'n dooie geloof nie, maar van wat die skrif noem 'n geloof wat deur die liefde tot dade oorgaan. Wat die mens beweeg om hom voortdurend te oefen in die werke wat God in sy woord beveel het. Hierdie werke is, as hulle uit die goeie wortel van die geloof voortspruit, goed en vir God welgevallig, omdat hulle almal deur sy genade geheilig is. Tog geld hierdie werke nie vir ons regverdiging nie. Dan oor ons word nie daardeur geregverdig nie. Dit is weer 'n onderstreping van die vorige twee artikels. Dit is net deur die geloof dat ons geregverdig word. Hierdie werke geld nie vir ons regverdiging nie, want ons is geregverdig deur die geloof in Christus nog voordat ons goeie werke doen. Hulle sou anders mos nie goed kon wees nie, net so min as die vrug van 'n boom goed kan wees voordat die boom self goed is. Ons doen dus goeie werke, maar nie om iets te verdien nie. Wat sou ons tog kon verdien? Veel eer is ons die goeie werke wat ons doen aan God verskuldig, terwyl hy ons niks verskuldig is nie, aangesien dit hy is wat in ons werk. Hy maak ons gewillig en bekwaam om sy heilige plan uit te voer. Laat ons daarom let op wat geskrywe staan. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan net, ons is maar slawe wat niks verdien nie. Ons het net gedoen wat ons verplig was om te doen. Tog wil ons nie ontken dat God die goeie werke beloon nie. Maar dit is deur sy genade dat hy sy gawes bekroon. Verder, al doen ons ook goeie werke, maak ons dit glad nie die grond van ons saligheid nie. Want ons kan geen werk doen wat nie deur ons sondige natuur besmet en ook strafwaardig is nie. En al kon ons ook een goeie werk lewer, is die herinnering aan net een sonde vir God genoeg om dit te verwerp. Op hierdie manier sou ons altyd in twyfel verkeer, heen en weer geslinger, sonder enige sekerheid, en ons arme gewete sou altyd gekwel word, as dit nie op die verdienste van die lyding en sterwe van ons verlosser kon steun nie. Dit is 'n bietjie uitgebreid, maar wel 'n geweldige rykstuk evangelie, wat ons nou 'n bietjie meer in detail na gaan kyk. Laat ons daarmee saam lees, uit die woord van die Here uit Jesaja 28. Hierdie woorde kom in 'n tyd wat dit werklik nie goed gegaan het met die volk van die Here nie. Hulle was eintlik al so halfpad besig om in ballingskap in te gaan. En hulle staan gereed om verder in ballingskap gevoer te word. Daar is eintlik 'n totale gebrek, kom ons sê maar, aan goeie werke in daardie tyd. Dit gaan sleg met die volk. En dan kom hierdie woorde ook na hulle. Jesaja 28. Elende wag vir Samaria, die kroon, die trots van die dronkaards van Efraim, die roem van die drankverslaafdes, die kraans van verwelkte blomme,
die stad, hoog boek aan die vrugbare vallei. Die Heere het iemand tot sy beskikking, wat sterk en machtig is, en wat die kroon grond te sal bring, soos 'n haalstorm, soos 'n vernietigende stormwind, soos stortreens uit de wolkbreek. Die kroon, die trots van die dronkaards, van Efraim, sal met die voete vertrap word, die kraans van verwelkte blomme, waar oor hulle roem, die stad, hoog boek aan die vrugbare vallei, is soos 'n ryp voorvy, wie om sien pluk om en kyk skaars na hom, voordat hy hom wegsluk. Daar die dag sal die Heere, die Almachtige, die kroon wees, die kraans waaroor die sal roem, wat vir sy volk, of wat van sy volk oor is. Hy sal aan die wat reg moet spreek, 'n sin vir reg gee. Hy sal krag gee aan die wat die aanval moet afslaan by die stadspoorte. Maar ook die priesters en die profete hier in Jerusalem. Het nou eers soort van oor die, met die regeerders gepraat en die swak toestand van die leiers, dat hulle eindelijk oorgegee is aan drank en die verslawing daarvan. En dan die tragiese is by die priesters, lyk dit niks beter nie. Maar ook die priesters en die profete hier in Jerusalem, slinger en waggel van dronkenskap. Hulle slinger, hulle is beneveld. Hulle waggel van die wijn en die drank. Die profete slinger, wanneer hulle gesigte moet uitlê. Die priesters loop twee rye spore, wanneer hulle regsbeslissings moet maak. Al die tafels is vol braaksel. Daar is nie 'n plek wat nie bemors is nie. Skies toch. Hulle sê, vir wie wil Jesaja leer? Vir wie wil hy die boodskap uitlê wat hy sou gehoor het? Ons is nie kinders wat pas gespeen is, wat nou net van hulle ma's se borste al weggevat is nie. Wat ons van hom hoor, is 'n bietjie brabbeltaal hier en 'n bietjie brabbeltaal daar. Hy sal in die vervolg met die volk praat, met stotterende woorde in 'n vreemde taal. Hy het vir hulle gesê, die rus moet hier wees, gee hier vir die vermoeide rus, hier is die plek vir vrede. Maar hulle wou nie luister nie. Die woord van die Here tot hulle sal nou wees, 'n bietjie brabbeltaal hier, en 'n bietjie brabbeltaal daar, sodat hulle sal struikel, waar hulle ook gaan, verstrik sal raak, gevang en vernietig sal word. Nou, los die Here dit alles so? Nee, hier kom nou 'n geweldige belofte. Hoor die woord van die Here, julle ligsinniges, wat regeer oor die hele volk in Jerusalem. Julle sê, ons het 'n ooreenkoms met die dood. Ons het 'n verstandhouding met die doderyk. Wanneer die vloed aangestroom kom, sal hy ons nie tref nie. Ons het die leeu ons skuilplek gemaak. Ons skryf veilig weg agter die valsheid. Dan het hulle 'n plan gemaak om te oorleef in hierdie moeilike tyd. Dit is wel 'n leenplan. Dit is wel 'n plan uit hulle eie kragte uit. En dit val plat. So sê die Here my God, ek gaan in Sion 'n klip neerlê, 'n uitgesoekte klip, 'n hoekklip wat fondament aan fondament sal sluit. Wie op my vertrou, hoef nie te vlug nie. Ek maak geregtigheid die maatstaf, regverdigheid, die toets. Die haal sal julle skuilplek van leens uitwis, die water sal julle wegkruipplek wegspoel, julle ooreenkoms met die dood word opgehef, julle verstandhouding met die doderyk sal nie bly staan nie, wanneer die vloed aangestroom kom, sal julle in hom ondergaan. Hy sal julle meesleer, elke keer as hy kom, en hy sal dag vir dag kom, dag en nag, dan sal dit louter verskrikking wees om die boodskap uit te lê wat ontvang is. Laat ons net eers tot daar lees en dan wil ek dat ons uit Romeine hoofstuk 9 net 'n enkele paar verse lees. Vanaf vers 27 waar die apostel Paulus teenoor die Jode wat in daardie tyd ook op hulle eie werke staat gemaak het, dan
uit hierdie gedeelte uit Jesaja 28 aanhaal. Romeine 9 vanaf vers 27. En Jesaja roep van Israël dit uit. Al was die Israëliete so baie soos die sand van die see, net die handjievol wat oorbly sal gered word. Want die Here gaan eens en vir altyd hier op aarde die saak afhandel. So het Jesaja trouwens al vroeger gesê, as die Here die Almagtige nie vir ons 'n klompie laat oorbly het nie, soos met Sodom sou dit met ons gegaan het, soos Gomorra sou ons uitgewis gewees het. Wat is nou ons gevolgtrekking? Dit, heidene het nie God se vryspraak gesoek nie, maar dit wel gekry. Die vryspraak deur die geloof. Israel daarenteen het 'n wet gesoek waardeur hulle God se vryspraak sou kry, maar by sy wet het hulle nie uitgekom nie. Waarom kon hulle nie die vryspraak kry nie? Wel, omdat hulle nie op die geloof wou bou nie. Maar op hulle eie prestasies. Hulle het oor die struikelblok gestruikel, waarvan daar geskrywe staan. Kyk, ek lê in Sion, 'n klip neer, waaroor 'n mens struikel, 'n rots waarteen jy jou stamp, maar wie in hom glo, sal nie teleurgestel word nie. Hy wat glo, sal nie teleurgestel word nie. In Jesaja sê dit in 'n klein bietjie ander woorde, Jesaja sê, hy wat glo sal nie haastig word nie. Die betekenis is uiteindelik nie veel ver van mekaar af nie. My verskoon is ek so klein bietjie stadig is met my rekenaar vanaand, dit is die eerste keer in my lewe dat ek van 'n rekenaar af breek, maar met al die kragonderbrekings het my drukker bietjie ingegeen. Ek kon nie my preek uitgedruk kry nie, so ek werk nou maar bietjie van die rekenaar af en hopelik hou ons krag van die rekenaar tot die einde. Anders sal een van die ouderlinge maar die preek moet voltooi. Goed, my broeders en susters in ons Here Jesus Christus. Hy wat glo sal nie haastig wees nie. Nou waar kom haas vandaan in hierdie omstandighede wat en Paulus, maar vooral ook die profeet Jesaja dan praat? Waar kom hierdie haas vandaan? Wel, dit word veroorsaak deurdat daar druk op die volk se lewe was. Daar was geweldige vrees, geweldige spanning, geweldige onsekerheid van die mense se kant. Indien daar nie nou iets gaan gebeur nie, indien ons nie nou iets regmaak nie, dan sal daar ingegryp moet word om te sorg dat iets regkom. Wel, so gaan dit toch in ons dagelikse lewe ook. As dinge nie heeltemal loop soos wat ons dink, of soos wat ons graag wil hê dit moet loop nie, wel, dan maak ons 'n plan. Dan gryp ons in, ons kry 'n contingency plan, 'n extra plan daarby, wat die eerste ene vervang, en ons gaan met hom verder. Ons is nie bekommerd nie. As dinge dreig om skeef te loop, dan gryp ons in, ons doen iets aan die saak. Dit is egter, my broer en suster, katastrofies wanneer ons op hierdie manier in ons lewe met die Here te werk probeer gaan. Want ons leef so maklik met die idee dat ons self moet ingryp om ons eie lewe of dan die lewe van die gemeente te verbeter. Dit wou onder andere koning Hizkia gedoen het deur in te gryp teen die oorheersers van Assirië in hierdie tyd. Hy wou iets doen om die tragiese toestand waarin die volk van die Here was, wel beter te maak. Daar moet toch vrug van geloof wees, daar moet toch goeie werke wees. Kyk hoe lyk het onder die volk. Die leiers loop twee rye spore van verslawing in hulle drank, hulle is al so moedeloos oor alles wat met hulle gebeur, hulle probeer in 'n
in een heeltemal in een ander wereld inkom, waar die drank hulle kan invat, zodat hulle kan vergeet. En die ergste is, bij die priesters en bij die profete, gaan het niet minder erg nie. Voor die priesters en die profete om een stem van die Here te krijgen, gaan drink hulle, want dan kan je daar ook een paar stemmen hoor. En het is inderdaad zo, je hoort nogal stemmen blijkbaar, wat je andersens niet hoor nie. En dan heb je daarom een woord om vir die volk te gee. Sien, dit is hoe tragisch dit gegaan het in daar die tijd. En wel, dan moet daar toch nou iets gedoen word, want hier moet beter vrug gedra word. En dan kom hier die woord wat heeltemal dwars op die situasie ingaan van die profeet. Stop. Hy wat glo, gaan nie nou haastig raak nie. Hy wat glo, gaan nie nou alles in sy eie hande probeer oorneem nie. Jy sien, ons moet nie dink, ons is immuun teen hierdie probleem van koning Hizkia, wat alles in sy eie hande wou neem nie. Ons het mos 'n katekismus wat prachtig in drie dele opgedeel is. By die eerste deel kyk ons na ons ellende. En wie is vir daardie ellende van ons verantwoordelik? Onsself. Dan kom ons by die tweede deel van die katekismus. En wat is die tweede deel van die katekismus? Kom ons kyk of ons daarom een antwoord uit die gemeente kan kry. Die eerste deel gaan oor ellende, die tweede deel gaan oor die verlossing. Wel, God is toch duidelijk daarvoor verantwoordelijk. En dan kom ons by die derde deel, en die derde deel gaan oor ons dankbaarheid. Nou, wie is daarvoor verantwoordelijk? Onszelf, dis wat ons dink. Dis precies wat ons dink, en dis precies wat ons, ou klompie gereformeerdes, altijd weer doen en vir mekaar sê. Want ons moet ons nou dankbaarheid gaan wys. Net soos koning Hizkia, ons moet iets doen aan hierdie saak, as ons dan nou inderdaad verlos is, as ons die verloste volk van die Here is, wel dan moet daar toch nou iets gebeur. En dit is die dankbaarheid. Ons moet toch nou gaan reageer. En het is so opvallend, dat ons eie belydenisgeskrifte juist hier soos totaal ingaan, teen daardie gedachtepatroon van ons. Want kyk wat sê artikel 24, ons kyk net naar die eerste paragraaf. Ons glo, en dit is wat ons glo dat hier die ware geloof in die mens voortgebring word door die hoor van die woord van God en door die werking van die Heilige Gees. En wat glo ons verder? Dat die geloof die mens nou weer gebore laat word. Wie maak die mens nuut? Die woord wat aan ons verkondig word, die gees wat die woord na ons toe bring, word jy weer gebore. Die woord wedergeboorte in ons kerklike taal beteken, dis daar die aspek van die mens waar jy uit jou doodsbestaan uit levendig gemaak word. Ons glo dat die geloof hom weergebore laat word. Met andere woorde, daar die deel van ons wat volledig kyk na Christus, dit is wanneer ons na Christus toe kyk, dat ons nuut gemaak word, passief, nie actief nie. En dit ons tot 'n nieuwe mens maak, hom ook 'n nieuwe lewe laat lei, en hom van die verslaving van die sonde bevry. Is dit dus ons wat nou goeie werke gaan produseer? Duidelik nie. Ja, natuurlik gaan ons goeie werke doen, maar dit is net soos wat ons verlossing deur die bloed van Christus nie uit onsself was nie, maar vanuit God uit, precies op dieselfde manier, is ook die vernieuwing van ons leven,
Een geskenk van God uit die hemel. Hij geeft het voor ons, zodat ons dit kan doen. Die nieuwe mens is een geskenk van God. Daarom zal hij wat gloe niet haastig wees nie. Hij zal zijn oog rig op wat God gaan doen. Ik wil net voor alle duidelijkheid, dat ons ook, misschien het jy net nou nie baie nie, maar ook na Sondag 32 van die katechismus gaan lees, want daar kry ons precies diezelfde. Dit is ook die oorgang na die dankbaarheid. Dit is precies die Sondag afdeling, wat begin met die dankbaarheid van die gelovige. En die vraag word dan gevra, waarom moet ons nog goeie werke doen? Terwijl ons toch zonder enige verdienste van ons kant, alleen uit genade door Christus uit ons ellende verlos is. Nou waarom? Waarom gaan ons nog goeie werke doen? Omdat, is die antwoord dan, Christus ons, nadat hij ons met zijn bloed gekoop het, ook door sy Heilige Gees tot sy ewe beeld vernieuwe. Wie doen die werk hier? Christus door sy Gees. Die subject, als ik het nou maar in taalkundige termen kan sê, die subject is Jezus Christus. Hij is die een wat het doen. Het is niet ons wat het doen, nie. Hy kom verander my nou, na sy eie ewebeeld. Jy sien, my heiligmaking is net soveel soos my regverdigmaking, genade. Heiligmaking, moet ons dus baie duidelik sien, my liewe broer en sister, ons heiligmaking is niks anders as ons wat dier die werking van die Heilige Gees, Christus wat dier sy Heilige Gees in ons kom werk, om te mag deel in God self sy heiligheid nie. Ons deel in God sy heiligheid. Daar kom heiligheid vandaan. Heiligheid is nie een middel wat hier op aarde rondlee, wat ons nader hark met ons geloof nie. Heiligheid word door God gedefinieer en kom van God. Hij is die bron van heiligheid. En daarom sê die katechismus dan ook so prachtig, door sy Heilige Gees verander hy ons na nie een of ander kategorie van die heiliges nie. Hy verander ons na sy beeld. Hy verander ons na sy heiligheid. Soos wat hy is, word ons ook. Beteken het dat ons passief is, dat ons niks doen nie? Ja, verseker nie. Daar is die Nederlandse geloofsbelijdenis geweldig duidelijk. Paragraaf 2 van die Nederlandse geloofsbelijdenis sê daarom ook, dit is daarom ook onmoontlik, omdat die Gees so in ons werk, omdat die Gees ons niet maak, omdat die Gees ons laat wederbaar, omdat die Gees ons laat deel in Godse heiligheid, is het onmoontlik dat hier die heilige geloof niks in die mens tot stand zou brengen. Ons praat ons niet van het dooie geloof niet, maar van wat die skrif noem, die geloof wat dier die liefde tot dade oorgaan. Jy sien, daar kom ons dade vandaan. Daar kom ons werk vandaan. Natuurlijk doen ons werke. Natuurlijk is daar goeie werke. Natuurlijk word ons nieuwe mense. As jy nog niet is nie, wel dan gloe jy nog nie. So heel eenvoudig soos dit. Laat ons het maar een keer duidelijk sê. Want as jy gloe, gaan jy deel hê in twee dinge. Die gerechtigheid van Christus, maar ook deel hê aan die heiligheid van Christus. Jy kan nie aan sy heiligheid deel hê, en jy deel nie in die vergifnis van jou sondes nie. Absoluut onmoontlik. Maar die omgekeerde is ook waar. Ek kan nie sê, ek is regverdig, en ek gaan voort aan my sonde. En dan nog al met die uitdrukking van, ja maar ons is allemaal sondaars. Ken ons nie die uitdrukking nie net, dit word so gereeld gebruik.
ach, ons is mos maar allemaal sondaars. Wel, als je nog een sondaar is, dan heb je een probleem. Dan moet je naar Christus toe vlug. Of is jy kind van God? Die skrif, en ons het verlede week ook daarna gekyk, ons het dit ook beklemtoon, en die skrif word daar oor hulle wat aan Christus behoort, anders gepraat. Denk maar in die gemeente in Korinthe, is een gemeente waarin dit glad nie verskriklik goed gegaan het nie, is een gemeente wat nou werkelijk waar, gemeentes waarna toe ou nie graag as dominee beroep wil kry nie. As dit enigszins kan, dan moet jy nou daar wegbly. As jy die beroep kry, wys dit asseblief af, en word een sendeling ergens in Oos-Asië, of hoe dan ook al. Maar Korinthe, daarna toe gaan jy nie. Daar slaap die seun nog met sy skoonmoeder, spring saam met sy skoonma in die kooi, hulle beklei onder mekaar soos katte en honde, allerhande vorme van ontug kom onder hulle voor, hulle beklei gedierig met mekaar, oor allerhande gawes, wie die beste gawe, en wie is die slegste, wie is die hoogste, en wie is die laagste, wat apostel het my gedoop, was het Petrus, of was het apostel, was het Paulus, Petrus' doopwater is blijkbaar beter as Paulus' doopwater, daar word beklei die spulletjie met mekaar, maar, hulle leef, in geloof, gebind aan Christus, en daarom, as Paulus sy brief aan die Korintiërs skryf, hoe spreek hulle aan? Julle geheiligdes in Korinthe. Nie julle sondaars in Korinthe nie. Ja, kinders van die Here doen dus ook nog sonde, maar hulle word nie sondaars genoem nie. Hulle word geheiligdes genoem. Want die heiliging van Christus word reeds sigbaar in hulle lewe. Ja, hulle worstel nog daarmee op alle terreine van hulle lewe. Onthou byvoorbeeld die Korintiërs. Hulle was doodgewoon, die meeste van hulle, was mense uit die rou heidendom. Mense wat werkelijk waar veral seksueel baie losbandig gelewe het. En die Here het hulle kom niet maak, maar as 'n klomp dinge waarmee hulle nog worstel, dit het duidelik geword by hulle, dat hulle al 'n nuwe lewe begin lei het, maar hulle worstel nog met 'n klomp, daarom spreek Paulus hulle aan, geheiligdes, want spreek hulle ook in hulle gewete aan, want as julle geheiligdes is, is julle dit alleen, omdat julle reeds deel in Christus, en as jy reeds deel in Christus, wel dan kan jy nie daar ophou nie, dan moet jy ook verder gaan. Deel word van Christus beteken nie dat jy ooit weer op die pad terug kan stap nie, dis altyd net vorentoe, dis altyd net nader aan Christus. Sien, dit is die vreemde dus, van hier die koning, wat besluit daar moet allerhande planne gemaakt word. In die tyd waar het so sleg gaan met die volk, en die profeet kom sê, nee, as jy deur die geloof ook die heiliging van Israel gaan soek, dan gaan jy nie haastig wees nie. Jy gaan nou verder deur die geloof. Jy gaan met ander woorde jou hoop volledig op God stel. Want God is die een wat deur sy gees heilig maak. Moenie haastig word nie. Kom aan u wat as ouers kinders groot gemaak het, of dalk nog steeds kinders groot maak. Erken dit maar, jy was baie keer haastig. My kinders hoor nie. My kinders verstaan nie. Hulle sal ook nooit verstaan nie. En wat gebeur? Ons raak haastig. En ons wurg hulle later, so dat hulle moet hoor. En wie is die een wat eindelijk die heiliging nodig het? Eindelijk ons as ouers. Want ons as ouers moet ook in geloof gaan lewe. Dat God deur sy gees ook ons kinders en ons kleinkinders, my man of my vrou met wie ek worstel, sal heilig. Dit is 'n geskenk van God. Heiliging is nie ons werk nie.
as die apostel Petrus sê, wees heilig, want ek is heilig, dan beskryf hy doodgewoon die karaktereienskap van die volk van die Here. Julle behoort heilig te wees, want God is heilig. En hoe kan julle met ander woorde aan hierdie heilige God verbind wees, sonder dat julle deel in sy heiligheid? As julle aan hom verbind is wat heilig is, dan gaan julle ook heilig wees. Dit is geloof wat my 'n nuwe lewe laat lei. En soos wat die Nederlandse geloofsbelijdenis prachtig dan sê, wat my van die slavernij van die sonde bevry. Let wel, die geloofsbelijdenis sê nie, dus ons gaan geen sonde meer doen nie. Hierdie artikel praat heel duidelik oor die vernieuwing van die Christen, ook as 'n proses, as iets wat deurgegaan moet word. Dit is nie alles in een oomblik sommer maar reg nie. Daar moet 'n proses plaasvind, maar as 'n proses waar nie jy die hoofrol speel nie, maar waarin Christus die hoofrol speel met sy Heilige Gees. In die tyd van Jesaja wat ons gelees het in Jesaja 28, laat die Here dan ook nie alles maar net in die lug hang, van, moet nou maar nie haastig wees as jy glo nie. Dan kom sê die Here dat hy self iets gaan doen. Hy sê, ek gaan in julle midde 'n grondsteen kom lê. 'N beproefde steen. 'N steen waarop julle nou ook inderdaad geduldig op kan werk verder en kan wag. Ek kom lê 'n hoeksteen onder my volk Israel. 'N beproefde steen, sê hy, 'n kosbare hoeksteen wat vas gegrondves is. En Paulus kom nou in Romeine 9, wanneer hy praat met die Joodse gelowiges, wat uit hulle eie krag hulle lewens wil niet probeer maak, dan wys hulle weer na die woorde van hierdie selfde profeet en sê, maar kyk, en dan wys hy met hierdie hoeksteen na Christus toe, dan sê hy, kyk, God het nou 'n hoeksteen gelê. Daardie hoeksteen is vas. Hierdie hoeksteen is Christus. En julle neem aanstoot aan hom. En is omdat julle aan hom aanstoot neem, dat julle nie 'n nuwe lewe kan lei nie. Dis hoekom julle lewens nie vorder in heiliging nie. Dit sê vir die Joodse gelowiges. Jy wat Romeine so 'n bietjie ken sal weet dat Romeine 9 tot 11 is 'n baie sterk aanspraak van die apostel, baie spesifiek tot die Jode en die uiteinde van die Jode as deel van die gemeente van Christus. Hy sê daar is van julle wat nog vir julle vernieuwing van julle lewe hoop op julle eie Joodse afkoms. Maar dit, sê Paulus, is vleeslik. Dit is uit die vlees uit is. En wat uit die vlees uit is, is niks werd nie. Maar, daarteenoor sê hy, wanneer julle, en luister baie mooi hoe hy dit sê, wanneer julle deur die Heilige Gees die werke van die vlees doodmaak, wanneer julle deur die Heilige Gees die werke van die vlees doodmaak, dan is julle kinders van God. En dan kom hy met sy bekende woorde in Romeine 8 as hy sê, en dan gaan Jood en nie Jood uitroep, Vader. In Grieks staan dit dan eintlik so mooi, want daar staan 'n Griekse woord langs 'n Hebreeuse woord. Want Paulus skryf aan die gelowiges in die stad Rome, waar daar dus gelowiges uit die heidendom was, wat Grieks gepraat het, en daar was geweldig baie Jode in die stad Rome, wat ook deel van die gemeente geword het, en die praat nog hulle Hebreeus. So in die teks, in die Griekse teks, lees jy, hy dan, wat deur die gees die werke van die vlees doodmaak, roep uit. Dan sê hy eers, Abba, met ander woorde, julle wat Jode is, gaan uitroep, Vader, in julle taal,
in Hebreeuws, want dit is, vader is Abba in Hebreeuws, en dan die Griekse woord daarnaast, pater. Pater is vader. So jullie gaan als Jode en nie-Joodse gelowiges saam uitroep tot die vader, wanneer jullie deur die gees die werken van die vlees doodmaak en nie dink dat jullie Joodse afkomst op enige manier gaan bijdragen tot jullie vernieuwing van jullie leven nie. En dan herhaal Paulus dus, hy wat glo, sal nie sonder leë hande staan nie. Hy wat glo, sal dan ook werkelijk van die Here ontvang. Hy wat sy lewe vernieuwe laat word, deur die geloof, sal nooit voor God met leë hande kom staan nie, maar gaan werkelijk een lewe hê, wat ook niet gemaakt is. En dan eindig die Nederlandse geloofsbelijdenis met een prachtige derde deel. As hy sê, ons wil selfs nie eers ontken, dat God die goeie werke beloon nie. God beloon selfs die goeie werke wat ons doen. Maar luister, baie mooi word het geformuleer. Maar dit is deur sy genade dat hy sy gawes bekroon. So wanneer God die goeie werke wat daar in ons lewe na vore kom beloon, wat doen hy? Hy bekroon sy eie werke in ons. Is dit nie prachtig nie? Volledig een gave van God, maar daarom laat God nie maar die goeie werke wat ons doen, sonder dat hy dit nie ook beloon nie. Ons mag dus ook werkelijk daarna uitsien, in die oordeelsdag, gaan daar beloning wees. Ja, natuurlijk is dit genade beloning. En natuurlijk gaan dit een bekroning wees van die werk van Christus deur sy gees in ons, maar is niks minder ons werke nie. En die Heere acht dit so belangrijk, dat tot in alle eeuwigheid daar een bekroning van hierdie werke sal wees. Artikel 24 sê dit verder. Verder al doen ons ook goeie werke, maak ons dit glad nie, die grond van ons saligheid nie, want ons kan geen werk doen wat nie deur ons sondige natuur besmet en ook strafwaardig is nie. Met andere woorde, as dit gewoon van onszelf afhang het, dan was daar maar net straf. Maar omdat ons mense is, wat vernieuwe word, deur die gees van God, is daar nou beloning. En mag ons selfs na daardie vernieuwing wat ons in ons eie leven sien, mag ons kyk met blydskap, wetende dat God dit raak sien, en dat God daar die dinge wat hy in ons waar gemaakt het, ook werkelijk sal beloon. Amen. Ons gaan nou sing, as ek net my liturgie eers weer hier voor my kan kry, Skrifbruiming 2-4, ne? As ek het reg het. Later sal ek op ons sprinkel. Ja, dis die Pinksterbelofte, en kyk hoe prachtig in hierdie lied, juist die belofte ook na vore laat kom, dat die Heere deur sy gees wat hy in ons gee, ons ook laat vrug dra.
laat ons nou die Heere dank in gebed, en ons wil dan ook kortliks voorbereiding doen vir sister Annikie Chanel, wat vir baie ingrypende medische toetse in hierdie week ook moet gaan. Kom ons bid saam. Heer onse God, ons dankie dat ons nie haastig hoef te word deur self te probeer ingryp om ons eie lewe nie te maak nie. Maar dat ons juist ons toevlug kan neem ook daarvoor na U. Dat ons ook daarvoor na Christus kan vlug wat deur sy gees ons nie wil maak. Ons werkelijk vrug wil laat dra wat by die bekering, by die wedergeboorte pas. Here, dankie vir die geweldige verwagting wat ons ook mag hê, dat U uit die groot genade die vrug van U werk in ons lewens ook wil beloon. Dit laat ons in verbuistering, Heere, dat U so goed is, dat U jezelf op so 'n manier oor ons ontferm. Ons gebed is, Heere, laat ons in hierdie week verder gaan en lewens gaan lei, waar dit duidelik word dat ons deel in die heiligheid wat daar in U is. Dat U die heiligheid ook oor ons kom uitstort deur die werking van U Gees, waarmee U begin het op Pinksterdag en steeds tot vandag toe voortgaan. Maak ons nuut, Here, dat ons werklik anders sal wees as die wat nie uit die geloof lewe nie. Ons wil bid, Here, vir bemoediging vir suster Annikie, waar sy in groot spanning ook is op die oomblik, oor die toetse wat sy moet ondergaan. Here, wil U so goed wees vir haar, dat dit alles positief en goed mag verloop, dat sy daarin ook weer iets mag ervaar van U ontferming oor ons. Dat sy iets mag ervaar van U besig wees met ons. Here, wil U deur U werk in ons almal, ons bring tot daardie dag, waarop U gemeente, soos 'n vlekkelose bruid, gereed mag wees, vir die ontvangs van die bruidegom. En vir daardie dag wil ons bid, kom Here Jesus, wil U gauw kom, dat ons U in al U heerlikheid en heiligheid mag sien, en dat U dit wat U in ons gedoen het, ook mag beloon met U groot gawes. Hoor ons in dit alles, om Christus ontwil alleen. Amen. Soos wat het ons gebruik is, het ons op sondagaande eers nog 'n geleentheid vir vrae van vrae of opmerkings. Ons probeer dit hou by die tema waaroor die preek gegaan het, asseblief. Jy moet nou nie asseblief by Genesis 1 begin of na Openbaring oorskiet nie. Kom ons probeer bly oor die tema wat ons vanaand aangespreek het. Enige opmerkings of vrae van die kant af. Jy hoef nie, maar jy mag. Ja. Dis ook 'n stuk genade. Dis eintlik maar die Here wat die werk wat hy in ons kom doen het, bekroon, soos wat die belydenis sê. Dis 'n bekroning van sy eie werk. Dis pragtig, ja, dit is ongelooflik mooi. Dit is so mooi. En dis iets waarna ons werklik mag uitsien. Dit is iets pragtig.
Excuse, was daar nou een hand? Daar is genade, is wat het in ons werk. Natuurlijk is het ons wat het doen. Ons moet nie hier een dualisme gaan sien tussen Godse werk en ons werk, vanuit een filosofische perspectief nie. Ons is nie hier bezig met filosofie nie. Ons is hier bezig met die eenvoudige evangelie, waar die Heere vir ons wil kom wys, hoe ongelooflijk nabij aan ons, hy in ons kom werk. En het, daarom kan ons hier die werkelijkheid hê, dat ons heeltemal uit Godse genade gered kan wees, en toch word ons beweeg om iets te doen, soos wat die terecht wil beklemtoon. Ons, en die geloofsbelijdenis sê dit ook, dat daai een wat nou werkelijk uit die geloof lewe, gaan nie nou niks doen nie, hy gaan nie een goddelose lewe lei nie, glad nie. Dit was die beskuldiging ongelukkig in daardie tyd, wat gedurig teen die gereformeerdes gemaak was, vooral door die Rooms-Katholieke. Die Rooms-Katholieke wat klem geplaas het daarop, dat die heiliging eindelijk iets is wat inderdaad nou ons antwoord is op Godse genade. En daarom het die beskuldiging altijd van hulle kant af gekom. Dieselfde beskuldiging het na die Dordtse synode ook teen die gereformeerdes gekom het, wat Godse uitverkiesing beklemtoon het. Ja, maar daar die genade wat julle verkondig, is eindelijk een kussing wat julle aan die slaap wil sis, sodat julle nie ook goeie werke doen nie. Terwyl juist die evangelie, juist die lewe vanuit Godse liefde, die ding is wat mense activeer. Dis juist Godse liefde, wat soos een engine in jou is. Omdat jy nou een nieuwe skepsel is, kan jy ook nou werkelijk een nieuwe lewe gaan lei. So dit is onmoontlik om te sê, jy lewe uit genade, maar jy leef nog een ou lewe. Jy leef nog een lewe in sonde. Die Bybel praat heel duidelijk, hulle wat in sonde lewe, ken God nie. Ja, ja. Ek dink so in die sin van, dat ons bijna automatisch nog steeds gehoorsaam is, want ons weet wat reg is. Ons doen nie dit dalk meer uit die geweldige dankbaarheid uit nie. Die dankbaarheid wissel inderdaad. Ek dink, laat ek myself ook korrigeer, ek dink ons maak een geweldige spraakfout as ons sê, ons gaan doen dit nou uit dankbaarheid. Ons doen nooit iets uit dankbaarheid nie. Ons doen dit in dankbaarheid. En ek speel nie meer met woorde nie, dis wesentlik belangrik. As ek sê, ek doen dit uit dankbaarheid, dan is het asof my dankbaarheid die bron word van waaruit ek nou die goeie gaan doen. Sien, dan is ons klaar weer weg by Christus. Want die bron van waaruit ons dit doen is Christus. Maar, om dit te doen in dankbaarheid, beteken doodgewoon, dankbaarheid kenmerk die lewe van die gelowige. Jy doen het altyd in dankbaarheid, met ander woord, as mense jou lewe gaan sien, dan gaan hulle sien, maar jy is dankbaar. Maar asseblief, my dankbaarheid is nie my bron nie, want dan gaan ons nooit ver kom nie. Want, soos wat jy terecht sê, ons dankbaarheid, die gaan maar op en af, die gaan maar op en af. Maar die vrug van die Gees in ons, dra altyd goeie vrug, wanneer ons werkelijk lewe die geloof. Die dankbaarheid kan maar so gaan baie op en af, baie wisselvallig. Dit is baie soos ons emoties. Dit is maar uiters wisselvallig. Daarom lewe ons nie uit ons dankbaarheid nie. Ons lewe in dankbaarheid. Met ander woorde, in alles wat ons sien,
waarin ons een nieuwe leven leidt, laat dit wees met dankbaarheid. Ik denk dit sluit op een manier aan bij wat Paulus sê, wees blij in die Heere. Daai dankbaarheid het iets te doen met die blijdschap in die Heere. Dit is niet die bron van mijn leven nie, maar dit kenmerk mijn leven. Ik doe dit in dankbaarheid. Is een functie daarvan, ja, precies. Als ons het so'n bietjie wil ontrafel, soos wat jy dit nou doen. Ja. Maar ek dink jy sê dit goed. Nog iemand wat? Goed, misschien moet ons daarmee volstaan. Dan sluit ons dan nog af met skrifbreiming 14 en dan daarna die seën en dan sing ons nog die amen dan daarna. Aan hom wat machtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlijkheid te laat aanskou aan die enigste God, ons Verlosser, deur Jesus Christus ons Here, aan hom behoort die heerlijkheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Ontvang daarom ook nou
in geloof die belofte van die Heere se seën. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en hy sal julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.